Ons doen gou-gou weer 'n quickfire Q&A met Philip en wat sy eerste indrukke is van verskillende honderasse. So ek gaan honderas lees en dan gaan Philip ons sê wat dink hy van daai hond. Kom ons begin met die Schnauzer. Jy hou daarvan om my op die spot te sit, né? Nee. Schnauzer, ek hou baie van hulle. Hulle is intelligent. Regte huishonde, familiehonde. Ek dink hy's 'n goeie companion hond. Hulle kan bietjie beneuk raak, neuk wees. Maar ja, intelligent ook. Hulle leer nogal baie maklik ook. En skril stemmetjies op die kleintjies. Wat dink jy van 'n Jack Russell? Ek is mal oor hulle. Jack Russell is hy's 'n klein hond, maar ek dink eintlik hy's groter as 'n Alsatian. Baie groot hart, werk baie hard. Maar hy is 'n werkende hond. Ek bedoel, hy's nie gemaak om in die kroeg te sit en drink nie. Dis 'n werkende ras en hy's altyd besig en hy wil besig wees. So hy moet gestimuleer wees, maar ek hou van hulle. Baie gewilde een in Suid-Afrika is jou Chows. Ja, Suid-Afrika is die verkeerde plek vir die Chows. Volgens my is baie te warm vir hulle. Hulle is nie oorgewild nie. Jy sien nie baie van hulle nie. Maar cute hondjie. Ek het nog nie met hulle in diepte gewerk dat ek kan sê hierdie is 'n goeie werkende ras nie, maar ek dink hy is heel uit sy element uit. En hierdie is 'n not a must have, wat is die ander woord? 'n Need to have. Is ja. So die Doberman. Doberman, hy's 'n snaakse karakter. Hy's 'n stil hond. Is nie 'n hond wat maklik blaf voor hy byt nie. Hy kom uit die stilte uit. Maar hy's baie lief om van agter af te byt. Is nie 'n hond wat maklik van voor af kom nie. Veral as hulle meer as een is, hulle is een sal altyd agter hom gaan en van agter af byt. Maar baie lekker temperament, 'n lekker hond. Maar hy moet geleer word. Hy's 'n werkende ras ook. Hy was op 'n tyd populêr gewees in die polisie. Maar ek sien hy word nog gebruik in riot squads en so aan. Maar ja, nee, uitstekende hond hoor. Maar weer eens, jy moet die plek hê vir hom en jy moet hom kan werk. Hier kom jou gunsteling, Belgian Malinois. Wat kan ek sê? Ek dink persoonlik dink ek as sover as 'n werkende ras gaan en 'n familiebeskermingshond en ja, hoë energie hond, daar is nie beter nie. Okay, maar praat die waarheid. Wat sê jy altyd van 'n Malinois? Dis 'n hond wat op steroids is. En tik en kokain. Ja, maar hier op 2 jaar as 'n familiehond sal hy kalmeer en maar dit hang van jou af as jy hom van jonger af werk en leer, dan gaan jy vir altyd leer. Jy weet wat sê hulle, moet hom nie kos gee nie. As jy hom kos gee, dan het hy net meer energie. Moenie laat hy in die water gaan nie. As hy eers in die water was, wil hy nooit daar uitkom nie. Wat dink jy van die Bouvier? Bouvier is 'n hy word oor see gebruik nogal as 'n polisiehond. Hy's baie 'n one man hond. Hy's lief om een baas te hê. Hy werk lekker en hy raak net gou verveeld met goed. Jy moet hom nie dieselfde ding oor en oor laat doen nie, want nie by die derde keer dan stel hy nie meer belang nie. So hy moet die hele tyd gestimuleer word, maar verskeidenheid. Hy soek verskeidenheid en ja, hulle kan aggressief wees hoor, hy kan baie geniepsig wees. En wat sal jy ons kan leer van die Pointer? Pointer, werkende ras. Moet hom asseblief nie kry en hom in 'n erfie probeer hou nie. Op die plaas of as jy 'n jagter is, wat ganse en een ding goed gaan jag en so aan. Hulle word gebruik ook op party plase, wildsplase. So hy soek daai uit. Hy soek ruimte. Hy wil werk. Lekker temperament, is 'n lekker hond. Baie selde dat jy hulle kry dat hulle aggressief is. Nee, ek is mal oor hulle. Dit is baie nice hond. Nou gaan ons van heel groot na heel klein. Hoe voel ons oor die Italian Greyhound? IG klein, dis 'n huishond. Dis absoluut 'n huishondjie. Daai is baie intelligent. Maar ja, ek het nog gesê hulle het ore, maar hulle werk nie maklik nie. Jy kan vir hulle goed leer, maar hulle kapasiteit is nie so hoog nie. Dis 'n ouetjie wat hy wil sy eie ding doen. Nice hondjies, maar hulle wil hulle eie ding doen. En ja, recall met hom is maar 'n baie moeilike ding, want daai goed sy kop werk nie so lekker nie. En enetjie kleiner, die Pekingese hondjies, immer gewild. Pekingese is ook 'n amper soos 'n status simbool. Net soos 'n party mense wat 'n husky wil hê. Want die goed word gehairdo en gestrik en ge alles, maar daar binne is 'n baie bevoeterde hond hoor. Hart van die leeu ook. Ja, Pekingese gaan vir jou byt vir niks nie. En hy is ook nie bang nie. Hy sal jou aanvat. Maar ja, ek dink dis nou meer in die lyn vir dames om op te lei en mee te werk as vir ons manne wat die groot honde en die harde honde mee werk. So die probleem is as jy begin met 'n leiband werk, jy gaan dalk daai leiband daar trek en daai hond gaan sommer soms langs jou staan, want hy's te klein. Maar ja, nee, hulle is baie beneuk. Hulle sal die huis beskerm. En moenie 'n dreigement vir hom word nie. Hy sal vir jou byt. Klink nou lekker hondjies. Nou toe, dit is Philip se indrukke van verskillende honde. Laat weet ons in die comments waaroor en watter honde wil julle volgende hoor.